Hallo julle, so ons het nou net 'n oproep gekry vir twee slange. Die mense op die foon is 'n bietjie paniekerig. Ek moet sê hulle is glad nie happy dat daar twee slange op die eiendom is nie. En hulle sê die slange is baie dik. So die eerste ding wat ek dink is poffhouders. So bel hulle nou. Yes. Nie gehoor, jy op pad. Ons is op pad. Kom. As julle net nog vir so 5 minute kan vasbyt, hou net die slange dop asseblief as julle weet waar hulle is. Ons sal so gou as moontlik daar wees. Ek het geen idee waar hulle is. Ons gaan byt, ons is te bang om tussen die huise te gekry. Alright, gaan byt hier is ons. 100%, baie dankie man. Bye. Alright, bye. Hopelik is die slange nog waar hulle laaste gesien het, want hulle sê hulle staan blykbaar buitekant, hulle is te bang om in die huis om te gaan. Is verstaanbaar. Nie almal is gewoond om 'n slang in hulle eiendom te kry nie. So hopelik kan ons hulle vinnig kry en hulle help. Alright. Ek dink hier is die regte plek. Ek hulle net gou terugbel. Gaan reg op en dan volg net die pad hier van buite toe staan. Okay, nou wonder ek waar is hulle nou? Hulle het gesê ek moet hier opry. Donne, die driveway is baie klein. Ons sommer hier so pak. Hallo, hallo. Goeiemôre. Ons gaan gou die tangs kry. Gaan maar hakstok ook saambring. Julle net vir ons wys waar julle die slange laaste. Julle het gesê daar's twee, is ek reg? Ek dink daar was twee. Dit was letterlik so 5 sekondes te baie. Dit is klaar. Ek het gras gesny bo en kom hulle op my afgepyl. Alright. Die daad check. Okay. Ek het gekyk of hulle afkom, maar hulle het nie afgekom nie. So ek dink hulle sou sê, jy dink hulle ek gaan nie opgaan nie. Okay, jy gaan nie opgaan nie. Okay. Kom maar draai. Hulle was laag geweest. So hulle kom nie saam nie, ja? Nee, ek kom saam nie. Okay. Nee, hier so oor die klippe. Die een het oor die klippe gekom en ek dink al was toe. Ek is seker nie. Dit het vinnig gebeur, hoor. Ons gaan 'n bietjie hierso soek en hopelik kan ons hulle nog kry. Maar hulle sê die slang was geel en swart geweest. Hy was swart. Al twee van hulle. Ja, altyd van. Altyd van sy beskrywing was hulle geel en swart gewees. Hulle sê hy was nog ons 'n dik slang. Ons gaan gou hier deur kyk want poffhouders is gewoonlik stadig. So ons gaan gou hier deur loer en kyk of ons die slange kan kry. Ons skuif. Ja, ek het dit. Weet, hierdie bos is nog ons vlak. En terwyl ek wanneer hulle plant hier uitruk nie. Glo hoe 'n groot slang in 'n klein area, jy weet, kan inkom nie. Dink jy dit wil weet terug in self? Dis moontlik want ek weet julle het nou nie gekyk waar hulle was nie. Hoorie sou jy beter hier slange vind. Ek hulle klim ook, so ek meen is moontlik. Jy weet dat hy in die bos geklim. Hierso is een van hulle. Alrite. Daai is 'n poffhouder verseker. Nou as jy mooi kyk, hy's eintlik in daai krewes in vas. Vas met gewoonlik, jy weet dan kry ons hulle op die grond. Maar ja, hierdie ouetjie het letterlik opgeklim. Hy het maar seker hier op gegaan. En ja, hy is nou daar vas. So ek weet hy lyk rustig, maar poffhouders kan baie gevaarlik wees. Jy weet, veral as jy nou hierso kom tuinwerk doen en jou hand kom in die verkeerde plek, jy weet, jy kan in die moeilikheid wees. Van 'n poffhouder is hulle is gewoonlik nie saam tensy dit mannetjies is wat beklei vir 'n wyfie. Hulle het beklei. Hulle het en hulle het mekaar getraai byt. Nee, hulle sal nie, jy weet, mekaar byt vir geen rede nie. Want omdat ek hulle nou irriteer, hulle gaan nie nou in die mating behavior, jy weet, hulle gaan nie nou met dit besig wees nie, want hulle gaan 'n bietjie onder stres wees. Hierdie kan uithaal vir julle. Dit is eintlik 'n mannetjie hoor. Ja, so dis verseker 'n mannetjie. Sien met die stert, die wyfie se stertte is baie korter as dit. So hierdie is 100% is 'n mannetjie. So jy het heel waarskynlik twee mannetjies wat eintlik beklei oor 'n wyfie. Ons sal die ander een definitief nou vir julle gaan soek. Alright, so hierdie is 'n baie tipiese kleur vir poffhouder in die Wes-Kaap. Hulle is gewoonlik hierdie baie mooi geel en swart. Maar ja, in die binneland, daar in Limpopo en so aan, het hulle gewoonlik baie meer bruin tussen die kleur, maar dit is 'n gevaarlike slang want hy lê stil. Soos wat julle gesien het toe ons hom nou kry in daai bos, hy doodstil gelê, hy het niks gedoen nie. En vir daai rede is dit gewoonlik mense wat jy weet kan maklik op hom trap. Jy weet of hulle hand daar insteek as jy tuinwerk doen. En as dit gebeur, is dit regtig 'n baie slegte byt. Dit is verskriklik seer. En hy eet eintlik die lewende weefsel weg. Dis wat sy gif doen. So glad nie 'n slang wat jy gebyt wil word deur nie. So ons gaan hom gou hier binne sit. Slang en so aan met kobras.
het ons gewoonlik 'n bietjie vinniger wees, maar met 'n poffhouder, jy weet, hulle is relatief stadig. So daar kan jy hom sien. Ek dink nie die ander een is hier nie, want ons het nou net, jy weet, deur hierdie bosse gekyk en ek kan nie dis klip. So jy weet, hulle kan nie deur die klip beweeg nie. Hy is definitief nie hier nie. So kom ons gaan daar na julle dek toe en kyk of ons die ander een kan sien. Eintlik baie plek waarheen hy kan gaan hier nie. Ek hoop nie ek het julle penetage uitgegooi nie. O, ek sien hy's los hierso. Ek dink ek wil daaronder. Maar ek kan reg deur hierdie ding sien. Okay. Ja, dis hier daar nie. Probleem met 'n slang, jong. Hulle kan in die kleinste plekkies inkom. So dis baie moeilik om hulle partymal te kry. So, hulle sê is nog 'n slang hier. Is moontlik dat die slang in die huis ingegaan het, want kan nie daar inkom nie. Ek sien ook hy's plat, jy weet, agter. Was die deur oop gewees? Okay. So, ek het in 'n hoek gaan kyk. Ek twyfel die slang is onder daai trappe, want hy kan net so ver in. Ons het een gekry, so hy het of besluit om by hierdie skuifdeur in te kom of hy's terug bos toe. Maar hulle sê hy's twee, so ek gaan net 'n paar goed rondskuif en net kyk of die slang dalk hier inge. Kyk, wat ons net agter kon kry. Nee, hulle kan, verseker. Jy sou hom gesien het as hy nog binne was. Die ene. Ja. Ons sien as die slang dieselfde grootte was as die een wat ons net al buite gekry het, sou jy hom baie maklik hierso binne kon gesien het. Dis dink gaan 'n bietjie moeilik wees om te skuif. Gaan nie baie mak vinnig wees nie. Ja. Hy kyk onder daai kas toe en jy weet nie waar onder in kan sien. Gaan net gou hierso onder kyk. Die bank geskuif. En blaas lekker. Nou kyk hierso, ek vang slange. Ek hou nie van 'n spinnekop nie en hierso is 'n spinnekop. Oei. Maar soos jy kan sien, hy het weer eintlik 'n lang stertjie. En jy kan duidelik hoor die blaas van 'n poffhouder. Nogals vinnig beweeg as hy wil, maar oor die algemeen is hulle relatief stadig vir 'n slang. So ek gaan hulle hierdie netjie nou gou in daai boks pop en dan net ons hulle. Ek nie gedink hy gaan in die huis inkom nie. Maar weer eens, 'n slang gaan waar hy wil. Ons saam met die ander een sê dit gaan nie 'n probleem wees nie. Hulle hoor nie te beklein nie. En dan sal ek 'n bietjie verder praat oor hulle twee en sal ons vir hulle veilige plek kry om hulle weer in die natuur. Ons hulle poffhouder nommer 2. As so, gewoonlik sê ek vir mense daar is nie nog 'n slang in die area nie. In hierdie geval is dit heel moontlik dat daar nog een. Ons slaap. Okay, want ons het meise ook hier. Hulle het baie meise sê. Jy ja. Kan sien ons hoor nie self. Sê, ja. Baie mooi poffhouder. Lyk amper soos 'n vet wurm. Jy weet wat beweeg. Hulle is baie lief om in die paaie te lê in die aande. So baie mense trap hulle plat ongelukkig. Maar as dit 'n lekker warm dag was, dan gaan lê hulle gewoonlik in die strate en dan kom die karre verby en baie mense glo ook as jy oor 'n slang ry en hy beweeg nog dat hy alright is, maar dis nie waar nie. As jy oor hom ry, hy sal doodgaan. Persoonlik hier tussen hierdie twee slange is wêrelde uitmekaar uit. Daai een het geblaas, hierdie een het nie geblaas nie. So as jy in die veld loop, jy kan nie altyd dink jy gaan daai slang hoor voor jy hom sien nie. Ja, ek hoor hoe blaas hy. Ja, hy blaas. En daar kan jy hulle sien. Poffhouder kan baie maklik by klippe opklim. Hulle gaan nou obviously deur stres. Slange like dit nie om gevang te wees nie. Slange hou nie nou eintlik met mekaar moeilikheid soek nie, maar ons sal hulle albei seker laat gaan aan die volgende dag of so. Ek dink hier is baie water in die area nie. Baie droog. So ek sal hulle water gee en kyk of ek hulle een keer kan voer en dan sal ek hulle terug veld toe vat. Nee, by ons nie. Nee, by julle nie. Daarom 'n hele entjie verder weg. Alright julle, so daai was twee poffhouders. Ek is nogals verbaas. Jy weet, dis die eerste keer wat ek eintlik twee op een callout kry. Maar toe hulle my bel het, ek gedink dis dalk twee mannetjies wat beklei. Ek het dit al op video's gesien, maar ek het dit nog nooit eintlik self gesien nie of beleef nie. Dit beteken nie die wyfie is noodwendig op hierdie perseel nie, maar sy is definitief in die area as hulle oral beklei. En so die kans dat jy op hom trap is baie hoog. En dis hoekom hy Afrika se gevaarlikste slang is. Sy gif is sitotoksies, wat beteken hy versmel die lewende weefsel weg. So wanneer jy byt, jy gaan 'n onmiddellike brandgevoel hê
asof jy jou hand in warm kookolie sit en jy kan nie jou hand uithaal nie. En dit is verskriklik seer en hy doen baie weefselskade. Mense gaan nie noodwendig dood van die poffadder byt nie, alhoewel jy kan, maar oor die algemeen verloor mense stukke van of hulle vingers of so as hulle op die hand gebyt was. Hulle het weefselskade hier op hulle arms en so aan, so die byt kan jou los met baie lelike skade op die weefsel. Hulle kan verskriklike baie muise eet in hulle leeftyd, so ons het hulle nodig. Ons moet net uitkyk, as jy in 'n area bly met poffadders, maak seker jy kyk af waar jy trap, dat jy nie per ongeluk op een trap nie. As jy enigiets verder wil weet van die poffadder, stuur vir ons comments en ons sal meer as gelukkig wees om met julle oor hulle te gesels. Hoop julle het 'n lekker dag en ons sal julle sien op die volgende call-out. Alright, my hakstok. Hierso, jy weet natuurlik 'n fynbos wat hierso is. Moenie twee keer dink nie, hou hom net dop en gee vir ons 'n lykie en dis die beste ding om te doen. Baie mense probeer, jy weet, 'n slang doodslaan en hulle word eintlik so gepik deur 'n slang. So die beste is om hom dop, bel vir slangvanger en dis dit. Ek is eintlik baie bly hierdie ouens het aangekom en ons kom help hierso en ja, eintlik baie geleer van slange vandag, veral oor die poffadder. Ek is baie dankbaar. Dankbaar jy ons kom ek kon help vandag. Ek snamper. Okay, so nie elke week gras nie. Hierdie week het ek lank gewag. Ek het dinge so 2 weke laas gehad, nee. Ek het nie gedink hier gaan 'n flippende slang op my afkom terwyl ek gras sny nie. Ja, ek ook nie. Ja, maar dis nogal expected. Ons woon nie so in die middel van nêrens in die bosse, so ons verbaas is nou weer gaan gebeur nie, maar nou is 'n bietjie meer voorberei daarvoor.